Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, prys die Here. Gaan dit goed met julle? Julle lekker gedoedoes? Want kom ek en jy, my boetie sissa, kom ons sê dankie vir koning Jesus. Here, baie baie dankie vir hierdie dag. Dankie vir dat ons die voorreg gehad het om ons oë oop te kan maak, Here. Here, net om uit te kan roep na U toe, Here, om U naam groot te kan maak. Here, we want to worship you. Rabba shara rabba bakuanda basika tarienda. Here, ons wil U aanroep vandag, Here. O koning Jesus, om te kan weet, Here, dat U in ons leef. U vir ons 'n nuwe asem teegegee het, 'n nuwe dag. Here, seën elke boetie en sissa wat saam met my luister, saam met my kyk, saam met my U dien, Here, saam met my om die tafel sit, Here, en verdiep in U woord. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Nou my boetie en my sissa, gaan dit goed met julle? Prys die Here, man, prys die Here. Die Here is goed. Die Here is net goed. Weet jy hoekom? Hy gee vir ons so 'n sinvolle lewe. Hy gee vir ons 'n lewe wat ons in hom kragtig kan raak. En ek wil vandag vir jou vra, waar kom jou krag vandaan? Waar kom jou krag vandaan? Ek weet Psalm 121 sê, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Ek weet dit. Maar Efesiërs 6 vers 10 sê so mooi vir my en vir jou. Luister gou mooi wat sê hy. Hy sê, eindelijk my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Woe! Hoor hierdie awesome woorde. Waar kom jou krag vandaan? Hæ? Efesiërs 6 vers 10, hy sê, eindelijk my broeders, word kragtig in die Here. Halleluja. So waar gaan jy jou krag vandaan kry? Hy sê verder, hy sê, en in die krag van sy sterkte. Dit is waar ek en jy, hierdie sinvolle lewe van my en jou, kan ons krag gaan kry by koning Jesus. Want die woord sê, ou Paulus skryf, hy sê vir my en vir jou, hy sê, word kragtig in koning Jesus en in sy krag. Halleluja. Is jy gereed om kragtig te word? Is jy gereed om gevul te raak met daardie krag van koning Jesus? Is jy gereed om oop te maak en te sê, Lord, send me your power, send me your power, send me your spirit. I want to receive it. Fill my inner in. Oeg, halleluja, raak ek so opgewonde. Ek hoop julle raak ook opgewonde oor koning Jesus. Jy sien, koning Jesus weet wat ek en jy nodig het. Hy weet wat het ons vir hierdie dag nodig. Wat het ek en jy nodig? Ons het sy innerlike krag nodig. Daarom sê hy vir my en vir jou, hy sê, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Och, Here, jy weet, Boeta Sissa, ek sê baie kere, en ek wil dit vandag weer sê, onthou net, dieselfde opstandingskrag wat Jesus gehad het om uit daai graf uit te kom, het ek en jy, want hy het dit in ons geplaas, en hier wil dit bevestig hy weer. Hy sê, word dan kragtig in die Here, want dit is sy krag wat in my en jou is. En as jy daai kragtig geword het, as jy daai opstandingskrag ervaar, kom ons gaan gou na Psalm 149 vers 1 toe. Dan begin ek en jy te sing. Dawid sing daar so, hy sê, sing tot eer van die Here 'n nuwe lied. Jy moet so opgewonde raak dat jy wil sê, kom ons sing 'n nuwe lied, 'n nuwe lied vir hom in Christus. Halleluja. Sommer my eie woorde, nê. En hy sê, sing 'n nuwe lied, sy lof in die vergadering van sy gunsgenote. Laat Israel hom verheug in sy maker. Laat die kinders van Sion juig oor hulle koning. Halleluja. Kan ek en jy juig? Ja, ons kan juig. Ons kan besing. Hoekom? Want ons het sy innerlike krag, want hy woord sê in Efesiërs 6:10, hy sê, word kragtig in die Here en in sy sterkte. Waar is sy sterkte? Sy geloof, sy liefde, sy genade. Halleluja. My broer, my suster, ek wil hê jy moet saam met my opgewonde raak oor hierdie skrifgedeeltes. As jy gaan kyk na Efesiërs 16, hy sê, word kragtig in my God, word kragtig, Here, dankie Jesus. Maar hy kan net kragtig raak as ek en jy hom eer, as ek en jy hom loof en prys. Dan sê Psalm 149, hy sê, halleluja, Prys die Here. Halleluja. Prys die Here. Hy sê, sing tot eer van die Here 'n nuwe lied. Is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om 'n nuwe lied vir koning Jesus te sing? Is jy? Want hy het jou kragtig gemaak in sy sterkte. Here, och, Here, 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 Rabboni, Rabboni, Rabboni. Ek is opgewonde oor U, Here, want U is my sterkte, U is my krag, U is my leidsman, U is my verlosser. Och, U is my advokaat, U is my prokureur, U is my alles. Here, hoe kan ons ooit dankie sê vir al hierdie opoffering wat U vir ons maak? Hoe kan ons, Here, ons kan nie anderste as om opgewonde te raak vir U nie, Here. So Vader, vergewe ons sondes, ons is sondige mense. Maar dankie dat U ons optel met U nuwe krag, met U sterkte, Here. Daarom wil ek U loof, ek wil U prys. Seën elkeen wat saam met my luister, saam met my kyk, Here. Seën elkeen wat saam met my opgewonde is oor hierdie woord van U, Here. Want U sê, word kragtig in my. Word kragtig. En dan wil ek sê, halleluja, kom ons sing 'n nuwe lied. Oeg, Here, dankie daarvoor. Daarom wil ek my hande omhoog gooi, Here. Daarom wil ek U loof en prys. Ek wil sê, karabashiko tororo papapasika tarianda. Ek wil U loof, ek wil U prys, ek wil U eer. Want al die lof en eer kom U toe, my koning. Dankie vir dit. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade, dankie vir U krag. Ek loof en ek prys U daarvoor. Ek bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen en amen en amen. Boeta, sissa, is jy kragtig in koning Jesus? Sing vir hom 'n nuwe lied. Lief julle baie.